Ook ek en jy sien nog nie die volle deurbreek van God se nuutmaking en verlossing nie. Al weet ons heel wat meer as wat Simeon geweet het. Al weet ons van die kruis en die oop graf, wag ons steeds vir die volkome deurbreek van die vrede van God. Daardie herskepping wat hy moet bring, dat dit voltrek moet word. Maar kan ek en jy in die baba in die krib reeds die eerste tekens van daardie vrede en daardie herskepping raak sien en God met trane in ons oë prys, want ons het in hierdie Jesus ons verlossing gesien en daarom kan ons nou sterf in vrede.